Het jy al gewonder dat hoe harder jy werk, hoe verder gaan jy agter? Dis of jy agteruit boer. Ek praat nie met mense wat lui is nie, ek praat met mense wat hulle werk doen, wat altyd daar is, wat vroeg opstaan en alles doen in hulle vermoë. Daarom het jy sekerlik al gedink, nou maar hoe dan verder? Wel, ek kan jou ook vertel dat een inkomste of jou pensioen nie meer genoeg is nie. Dis nie omdat jy lui is nie. Dit is omdat lewenskoste verhoog, maar jou inkomste verhoog nie. Daarom het jy al sekerlik gewonder, nou hoe kom mens nou hier uit? Ek kan vir jou sê, daar is maniere, daar is vaardighede wat jy kan leer en dit kan jou help om weer 'n hoop in 'n toekoms te hê. As jy al gewonder het, hoe kan jy nou daarby uitkom? Sit net hoop in die kommentaar en ek sal na jou uitreik. Môre vertel ek vir jou hoekom een inkomste nie meer genoeg is nie.